Hallo, welkom bij Farm Space. Ik sta hier met Martin Bam en hij gaat een beetje mij vertellen over die dieren wat hulle is aangebring. Nou, hy is in die veldrampklub, as ek het reg het. Ja. En hulle bring een speciale pakje so saam, een beetje hoe hulle werk het en wat hulle vir die mannen gebring het. Martin, welkom. Hallo Tinus, lekker om jou te gesels vandag. As ons nie boran praat, dan praat ons een beetje skaap. Ja. Sê gewoon vir my bietjie die dieren wat jy gebring, wat jy as ek klaar bring, wat is dit wat jy probeer doen? Ons is 6 telers wat my man skryf, elke ou sy speenlammers, elke ou skryf dan bijvoorbeeld 20 ramlammers by my in, en dan gaan hulle deur 'n toetsfase van 180 dae by my. Wat ons dan die wol en wolgewig aan die einde van die toets en groei en al daai goeters doen stamboek vir ons 'n verwerking na die toets en dan is daar rangordes en goeters op die ramme. Amper so 'n fase dat jy net yes. meer gefokus op die skaap yes. en op die wol natuurlik te kyk wat is sy algehele uitset want natuurlik as jy merino program praat ons wol eerstens en dan vleis tweedens ja. maar dit is natuurlik ietsie wat belangrik is om proteïene gaan eerder vir vleis of gaan vir wol. En jylle wil die kwaliteit natuurlijk dier. Ja. As jylle in die productie weet, in so'n stelsel wat jylle opzet, kyk jylle gedierig na hoe hy groei, hoe sy klauwe ja. lyk, kyk jylle na sy tanden en sy kop, hoe die jylle studie met mekaar kom. Ja, en ons is gefokus op, die hele doel van die veldramklap, is ons wil, vir die ou wat op die einde die ram koop, dit is die eerste ding, is ons wil die ram, elke ou wil sy ramme toets, en kyk waar, kort hy nog ietsie in sy teelplan kan jy sê, of moet hy ja. bietjie meer wol opsit, moet hy dalk 'n bietjie 'n ram soek wat vir meer groei gaan gee op veldtoestande. En dan het ons dan, op die einde is dit dan die lekker, die ramme wat het gemaak het, kom na die veldramklap veiling toe en dit is dan die beste van die beste ramme. In vanjaarse groep was daar so 103 ramme ingeskryf en daar is ons vandag 27 ramme op die veiling. 70 ramme en is ramme wat getoets is, gemeet is ja. en wat jy weer die ouwens kan sag maak. Raai terugvoer die boer gee, so kom seker ongelooflik van waar, want ek soek in julle eie stoet wat julle gesien het, help ja. wat seker ongelooflik om raai terugvoer te kry en sê, weet jy wat, ek is dalk 'n bietjie te links, bietjie te regs, my rof my pad lê hierso. Ja. En dan kry ek 'n bietjie ramme koop om haai recht te stel weer, ja. ja. Martin, dankie, dit was ons gegevend geweest. Ek hoop ons kan weer gesels. Dankie, is regse Tinus. Ok, die man wil nie wol gaan krap, ek is bezig om te pla, ek het hom nou daar gevang, toe kyk hy lang wol. Maar ja, gaan kyk, die marina is wat hy is, lyk rarig goed, en ek dink jy gaan uitmis as jy marina boer is, om nie een oogie te gooi nie, die so speciale dieren. Tot volgende keer, tot ziens.